Dag sê vriende en vriendinne. Goed. Ek het 'n pot wat ek soos 'n potbrood gaan die vleis soos 'n potbrood gaan bak. Kortrib, sout en peper, geen vloeistof in die pot nie. Net so in die volk wat julle onder sien is dan maar 'n bietjie van die vetjies. Hierdie is nou al die tweede hoeveelheid kole wat ek opgesit het, so ek het 2 keer kole gemaakt en opgesit, so ongeveer 3 ure. Maar hy begin nou baie mooi lyk, jy kan sien hy begin mooi verbruin. Kijk die vetjies, dis nou braai in sy eie voet. Hy begin nou mooi bruin word. Ek is oortuig, hy begin ook sag word. Ok, nou kan ons hom opdien. Jy sal ook sien, hy het nie vastgebrand onder in die pot. So, kyk maar na jou kole, matige kole, soos jou potbrood sou bak. Ek het nie saus gemaak nie. Jy kan nou lekker saus met die vetjie maak. En dan ek hoef nie baie te sê, die lepel sal die praat werk nie. Heerlik, sag.